Die Gelofte, 'n musiekblyspel, is binnekort te sien in die Afriforum Teater in Brooklyn in Pretoria. En Johan Vorster en Jannes Erasmus is vanmôre hier om bietjie meer daaroor te gesels. Welkom span. Baie dankie. Dis lekker om julle hier te hê. Ek sê nou maar span want julle altyd lyk as julle spandrag aan het. Dis heel toevallig natuurlik, maar dit werk toe nou mooi uit. Ons vat julle lied. Ek wou sê ons lyk ook gereeld op ons spandrag aan net, so dis okay. Ja, dis maar ons sinkroniseer. Dis maar dit is. Welkom, welkom. Vertel ons bietjie oor die Gelofte. Kyk, natuurlik gaan almal nou sê as jy die titel hoor die eerste keer die Gelofte, die musiekblyspel, dan weet jy omtrent waaroor dit gaan. Is ek reg as ek assosiasies maak? Jy is reg. Ek dink daar is 'n wanpersepsie ook. Wat mense dalk kan assosieer met die woord die Gelofte. En ek het nou die dag vir iemand dit verduidelik. Ek dink ons het 'n baie goeie persepsie oor wat daai dag buite die laar gebeur het, maar ons weet nie noodwendig wat binne die laar gebeur het nie. En as jy ons produksie kom kyk, sal jy uitvind wat binne die laar daaraan gebeur het. Ja, sy daar's die hoek. Daar is sy Johan. Nog 'n produksie. Wanneer sit jy stil? Nou. Vertel ons, waar trek ons? Hoe lyk dit? Hoe werk? Hoe dit gebeur? Hier is 'n opwindende projek. Ons het so 'n paar jaar gelede het ek saam met Christoph Appelkotse die Gelofte getoonset wat Sarelsel hier in 1838 geskryf het in opdrag van Andries Pretorius voor die slag van Bloedrivier. En toe het ons 'n bietjie dieper gaan krap want ons wou weet wat se storie agter die storie. 3 minute lied kan tog nie die hele storie vertel wat gebeur het en wat die oploop was nie en was die moord operatief. Die rede hoekom hulle die slag van Bloedrivier na toe gegaan het was dat die moorde by Bloukrans, die grootste kindermoord in ons geskiedenis, of was dit die vrouens wat net gesê het ons gaan nie terugtrek oor die Drakensberge terug Transvaal toe nie. So ons het dieper gaan kyk en dit is hoe die storie gebeur het. Ons het begin musiek skryf, ons het Afriforum aan boord gekry om die opdrag te gee vir ons om dit dan te skryf en het Jannes die teks begin skryf en hy is ook die regisseur van ons show. Ek wil weet wat wil julle bereik met die vertoning? Is dit om mense te leer van die geskiedenis? Is dit net bloot entertainment? Wat is die doel agter dit? Ek dink dit is een van die twee nie. Ek dink is al twee. En ek dink dit is nie net twee nie. Ek dink daar's 'n baie groot geestelike element wat ons geëd het. En want dit is eintlik waaroor die Gelofte gaan. Dis 'n gebed en 'n belofte aan die Here. So mense kan dit nie misken nie en ek dink die invalshoek was nou juis dat ons Sarelsel hier wat die geestelike leier van die trek was se trek volg en hulle storie hoor en hoe dit gebeur het, waarom dit gebeur het. So dit is definitief iets van alles. Jy gaan definitief vermaak word. Jy gaan ek sê ook die groot ooms moet hulle sakdoeke bring want hulle gaan dit nie net vir hulle vrouens leen nie. Hulle gaan hom dalk op 'n stadium wil terug hê om vir hulle self te gebruik. Dus entertainment en jy gaan leer iets van die geskiedenis wat jy nie geweet het nie. Byvoorbeeld het jy geweet dat daar geen vrou of kind by Bloedrivier betrokke was nie. Binne die laar was dit net mans, ja. Maar min mense weet dit. So dis 'n klein nutsfeite wat mense nie noodwendig weet nie wat deel is van die produksie en wat jy leer. So ja, lekker. As 'n mens so 'n musiekblyspel skryf en dan nog moet regisseer ook. Is 'n verskriklike verantwoordelikheid nie, want jy maak jouself nou oop vir shots. Kom ons wees nou maar eerlik. Die volk kan bevoeterd raak hieroor. Ja. Dit moet presies reg gebeur soos hulle dit verwag. Presies. Dis nogal druk, nê? Dit was ons het gelukkig 'n baie goeie vriend Dr. Dani Langer wat die hoof van die voortrekkers en die voortrekker monument en die FHK is en hy het vir ons op 'n toer gevat en vir ons letterlik gaan wys dit is Bloukrans. Dit is waar dit gebeur het, dit is waar dit gebeur het. En omdat hy 'n dokter in die veld is, het ek letterlik al die feite deur hom gehardloop en net seker gemaak en klein eenvoudige goed soos byvoorbeeld dat jy nou in die teks sê die seentjie kom opgestap met kondensmelk, dan sal hy nou die mooi hart hê om vir jou te sê kondensmelk het eers 30 jaar daarna bestaan, so kom ons maak dit konfyt. So iets klein soos dit is vir my baie lekker om sulke mense te hê wat inspraak het op die produksie. Feitelike kennis. En net feitelik dat jy die entertainment value hoog kan hou, maar nog steeds feitelik korrek is baie belangrik vir ons. Ek wil weet want hierdie is jou eerste as regisseur van 'n musiekblyspel. Dit is waar. Wat was vir jou die grootste uitdaging? Die teks was die grootste uitdaging op hierdie stadium. Die res is baie lekker. Ek het my grootste uitdaging kom ek begin daar as regisseur
is Johan en Jacobine het in die kantoor gesit en ons het gepraat oor die verskeie rolle en Johan het gesê ons kort iemand wat hierdie musiek kan sing, maar obviously is sy stem was toen op meeste van die musiek gewees en ek sê toe vir hom, maar ek wil graag hê hy moet daarin speel en hy sê toe vir my hy gaan nie want hy is agter die skerms. Toe sê ek vir hom, dan gaan ek nie skryf nie en dan gaan ek nie die regie doen nie. En so ek het hom eintlik so half omgekoop om in dit te wees en hy is die hoofkarakter van die gelofte. Hy vertolk Sarel se lewe. So ek dink daai was vir my nogal die grootste challenge om daai vis te hak. Was vir my. En toe kom hy, dis die res nogal 'n breeze. Ja, ek Johan, jy mos nou al van lank af, nou nie 'n beginner in die musiekwêreld nie, so jy kan hom 'n stukkie sing. Ek dink dit is goed dat hy jou gehak het. Sing is een ding, die toneelspel is iets anders. Ek het nuwe respek vir spelers gekry en akteurs en aktrises deur hierdie proses. Dis waarmee hulle te doen kry en wat hulle moet vermag is ongelooflik. Ja. Gepraat van akteurs en aktrises, daar's nogal 'n paar bekende gesigte Nadia Bekes, Bernice West. Ja, Nadia is ongelooflik. Die rol was groter geskryf na haar audisie vir haar karakter, want sy het so goeie audisie gehad. Bernice West, natuurlik ongelooflik. Ons het 'n nuwe akteur opgespoor, 'n nuwe kunstenaar by ons platenmaatskappy, Ilan van Staden, wat teenoor Bernice West speel. En dan is daar is talent, daar is Eddie de Jager, wat Andries Pretorius speel, wat, ja, hy kruip net in ons harte. Karel Trautman, ek kan aangaan. Zurika Snyman, dit lyk goed. 29 Mei, nee, begin dit. Eindig dit. Ja. Eindig dit. O, 6 tot 29 Mei. 6 tot 29 Mei. Ek lees op die helft die hele Mei. Ja, my wêreld. Ons is prachtig die hele maand op die plek. Vertel my hierdie achter die scenes, want mense weet nie wat gebeur voor daai planke tyd nie. Wat gebeur die bloed, sweet en trane? Mense kan nou maande voor die tyd begin. Maar daar waar allemaal by mekaar is, hoe lang is julle nou al by mekaar om 'n tafel en sê, hier is die tekst, hier is die muziek, kom allemaal saam, kom ons kyk nou daarna. Ek dink die tekst is en daai goeters kan jy oor uitbrei. Ek wil graag vertel oor hoe lang ons nou al hierdie ding doen, allemaal saam. Die allemaal saam is 'n week so ver. Nee, kan nie wees nie. Ek beloof jou, ons is op die planke, ons is deur alles, ons het gister begin tek, dit is... Wow. Na 'n week. So, niemand het dit voorspel nie, en ons het gedink ons het 'n min tyd, want ons het omtrent so 2,5 weke rehearsal voordat ons open. Ja. En niemand het dit voorspel nie, en gisteraand toe ons daar sit, toe besef ons, hierdie ding is reg om te gaan. Sjoe. Wow. Dis vinnig. Die mense se deursettingsvermoë op 'n ander vlak. Ek het al met baie casts gewerk in my lewe. Terwyl ons hier buite sit, dink ons net daai aand toe ons gecast het, het ons nooit besef dat dit die sukses van hierdie produksie gaan wees nie. En hierdie mense is op 'n ander vlak. Daar's 'n 10... Hoe oud is jou seentjie? 12. Hy word 12. Daar's 'n 12-jarige seentjie in die produksie, wat actually sy seun is. Daar is skoolkinders, daar is 'n graad 9 seentjie, daar is 'n graad 11 dogtertjie, daar is 'n... Dit is 'n familieproduksie, almal moet dit kom kyk, en ons kuier vir almal. Jy gaan vereenselwig met elke persoon op haar verhoog. Dit is ongelooflik wat passie kan doen, nee, is een mens passievol is oor een project. Johan, dit is een lang pad wat gestap is om hier te kom, nee, jy sê inspiratie van jou, van ander plekke af, en op die einde word dit hierdie. Hoe voel een mens, as jy so iets op die planke sit, wat so lang in jou hart geleed, wat maak het jou wakker? Ja, weet jy wat, dit, ek moet sê, dit is een 2 jaar proces wat ons geloop het, en ons was constant bezig met dit. Ja, ons het ander goed gedoen. Ons is tans bezig om Bernice 2e album klaar te maak. Ons werk aan 2 nuwe kunstenaars, 'n nuwe albums. Ons werk aan 'n klomp ander goed. Maar hierdie was soos die grootste pyp wat ons moes gevoer het. Dit is by verre die belangrikste ding wat ek al ooit in my lewe moes gedoen het. En dit voel nogal so. Ons kondisioneer onsself, ons slaap goed, ons... is constant by ons huisdokters op drips. Ons moet net regmaak vir 'n lang speelvlak, want wanneer die ding gaan begin, gaan dit soos 'n veldbrand versprei en ons beplan om die land plat te toer hiermee. Jo, dit klink wonderlik. Ja. Ek is seker julle gaan absoluut nuwe hoogtes bereik. Baie dankie dat julle vanmôre by ons kom kuier het.
om hierdie wonderlike projek met ons te deel. Baie dankie. Dit was baie lekker om hier te wees. Dankie. Nou ja, daar het jy dit. Daar's Johan en Jannes in lewende lywe, die mynkonyne van die Gelofte, die musiekblyspel hier by ons gewees vanmôre by Afriforum Theater vanaf die 6de tot die 29ste Mei. Koop jou kaartjies en wees daar.